Juliana en haar lawwe bruin oepsie. Juliana is 'n slim en flikse 7-jarige dogtertjie. Sy het baie daarvan gehou om te leer en elke dag huiswerk te doen. Haar mamma het altyd by haar gesit terwyl sy haar huiswerk gedoen het. En dit was 'n baie spesiale tyd saam met mamma. Op 'n Dinsdag bring Juliana haar huiswerkboeke huis toe. Almal is baie opgewonde en mamma sien baie uit na die dag om deur haar huiswerkboeke te gaan. Kom ons kyk wat jy alles nuuts gedoen het, glimlag mamma. Soos mamma deur die boek blaai en kyk na al haar nuwe werkies, sien mamma iets baie snaaks. Die datum wat Juliana van die bord af moes oorskryf, wys 8 Mei. Maar Juliana het dit 3 keer verkeerd geskryf. Sy het 8 Mei geskryf. Juliana, kyk hier, sê mamma. Jy moes dit net van die bord af oorskryf. Hoe het jy dit dan nou verkeerd gekry? Skielik voel Juliana se oogies vol trane. Ek weet nie, ek probeer altyd hard. Ek wou dit graag regkry, sê sy met 'n bewerige stem. Mamma sit langs haar. My liefie, kom ek vertel jou van iets wat ek noem 'n lawwe breinoepsie. Juliana kyk op. Wat is dit? 'n Lawwe breinoepsie is wanneer jou brein besig is om aan baie goed te dink. Dalk hoe lekker speeltyd gaan wees of wat jy vanmiddagete gaan eet. En dan glip dit sommer per ongeluk. Dis nie omdat jy nie slim is nie, dis net jou brein wat bietjie haastig was. Juliana frons. So dit beteken ek is nie stout of dom nie. Glad nie, sê mamma met 'n stywe druk. Selfs groot mense maak sulke foute. Weet jy wat ek doen as ek 'n breinoepsie maak? Juliana skud haar kop. Ek sê vir myself, oepsie brein, en dan lag ek bietjie, want dis nie iets om oor hartseer te wees nie. Juliana glimlag nou ook. Oepsie brein, giggel sy. Ja, sê mamma. En weet jy wat? As jy foute maak, dan leer jy iets. En dit maak jou brein nog slimmer. Daardie aand het Juliana haar huiswerk weer mooi gedoen. En toe sy per ongeluk 'n woord verkeerd skryf, het sy hardop gesê, oepsie brein, en saam met mamma gelag.